Wees lief vir jou naaste soos jouself is die tweede grootste gebod wat in Matteus 22 deur Jesus uitgespreek was. Vir diegene wat volgelinge van Jesus is, moet ons die wêreld lief hê met 'n liefde wat verlang na hulle verlossing. Ons mag hierdie liefde op veelvuldige maniere bewys. Vir diegene wat nader aan ons is, mag ons hulle besoek wanneer hulle siek is, hulp aanbied wanneer hulle behoeftes het, 'n luisterende oor bied wanneer hulle bekommerd is of hulle uitnooi na ons huis. Ellen G. White praat oor 'n onverwagte manier om die band tussen ons en diegene aan wie ons verlossing probeer bring, te versterk. Sy skryf: Hoe meer ons in die saak van God belê om te help met die verlossing van siele, hoe nader aan ons harte sal hulle gebring word. Kan u uself voorstel dat daar 'n koneksie is tussen die saak van God en 'n emosionele band met diegene wat ons probeer red? Ons belê in die saak van God elke keer wanneer ons die armes help en ons tiendes en offergawes terugbring. Ons harte word nader aan diegene getrek vir wie Jesus gesterf het, elke keer wanneer ons gee. Mag ons ons begeertes laaste stel en God eerste.